My hart het in my taal groot geword, sonder skiet my gevoel tekort, my leed in open klank vervat, die melodie van haar woordeskat. En as ek droom, dan droom ek in my taal. Ons reeks bekyk die dink en doen van Afrikaanse mense nou. Binne 'n transformasie wat diepgaande omwentelinge in hulle bestaan meebring. Enerzijds voel die wit gemeenskap dat hulle veral ook as gevolg van regstellende aksie ontsê word om volledig deel te wees van die nuwe demokratiese bestel. Anderzijds voel die bruin gemeenskap dat hulle nie hulle volle deel van die beloftes van 'n nuwe Suid-Afrika ontvang het nie. Die vraag is dus, nou wat nou? Hoe oriënteer ons onsself ten opsigte van ons staanplek en ons regte binne ons eie land? Van die Kaap, Julia, ek Mr. Vetmalen, nou ek praat in my taal, ek slaap in my taal, ek dink in my taal, want my taal is my taal, ek doen die ding in my taal, survive met my taal, ek kan jou haal met my taal, want my taal is my taal, ek praat in my taal, ek slaap in my taal, ek dink in my taal, want my taal is my taal, ek doen die ding in my taal, survive met my taal, ek kan jou haal met my taal, want my taal is my taal, BVK, Julia, is te beken in jou gesig. Die kort tydperk van 1860 tot 1875 was een van die mees kreatiewe en energieke tye in die geskiedenis van Afrikaans. Die Koran en die Bybel is in Afrikaans ontsluit. Die taal het volledig voldoen om op 'n groot skaal verset te voer en die hoekstene is gelê vir die wetenskap en kultuuraksies wat sou volg. Maar vir my is die merkwaardigste dat dit alles deur individue vermag is, sonder 'n hand of 'n sent van die staat. Nou daarvoor sê ek vat 5. Onder elkeen van hierdie kruise lê 'n storie van iemand wat op 'n plaas vermoor is. Die hoeveelheid van hierdie misdadigers wat uiteindelik verantwoording moes doen of tot verantwoording geroep is 'n aanduiding van hoe effektief ons vervolgingsowerhede is. Die onsinnigheid van hierdie misdade, die hartseer en die woede wat dit veroorsaak, is verskriklik. Dit is onbeskryflik. En ek hoor van mense wat sê as hulle die woord versoening hoor, dan dink hulle aan oorlog. En hoeveel kruise daar in dorpsbegrafplase oral oor die land staan vir dorpsmoorde. Maar dis iets wat ek en elkeen van ons iets van weet of hoe. Ek wil nie fancy poetry skryf nie, ook nie special expressions gebruik nie. Net skrywe in ons taal soos ons mense dit praat. Ek meen, roep dit wat jy wil, pat. Ons call dit soma street poetry. En ek sê soma straatpraat of township Afrikaans. Ek wil skryf van ons joys, van ons fears, van ons sadness, van ons ambitions, van ons frustrations in ons township Afrikaans. En ek wil dit skryf vir ons paas en maas, vir ons broers en susters, vir ons vriende, vir ons non-black vriende, vir ons communities, sodat almal dit kan verstaan en dit kan enjoy. So, as jy vir jou upstairs wil hou oor jou grand offer kons, dan sê ons politely, vra net die meaning van 'n woord, so nie, dan tata jy aan. Maar moet jy vir ons ko judge, kos ons skryf Afrikaans, soos ons dit in die townships praat. En of ons gaan uitsterf en verdwyn, of ons gaan ons pad moet opveg, en 'n nasie word saam met al die ander nasies in hierdie land. En my hart wil bars met trots as ek ons grondwet lees. En ek is proudly South African en ek vra nie om verskoning nie. Gatvol vir hijackings en diefstal. Gatvol vir die tralies oor my vensters en die alarm in my huis. Gatvol vir die gate in die paaie en die taksies wat meer swart mense in 'n jaar doodmaak as wat apartheid ooit gedoen het. Gatvol vir politici wat geld steel en daarmee wegkom en soos konings leef, terwyl die mense wat hulle daar gesit het omkom van die honger. Gatvol vir politiese korrektheid om te bang wees om te sê wat ek voel. Gatvol vir affirmative action en skuldig. Gatvol vir die Afrikaner jeug wat immigreer en nie meer Afrikaans wil praat nie. 'n Gatvol vir ouers wat vandag nog vir hulle kinders leer om van kaffers en koelies te praat. 'n Gatvol betaal die sondes van my voorvaders. 'n Gatvol
vir mense wat vir my sê ek is nie 'n Afrikaan nie. Dankie. Jy weet ek het nou hierdie land noord, oos, suid, wes, sentraal, waar daar nog plek is, kom plat gery en ek was nie op 'n plek waar ek nie met Afrikaans te maak gekry het. En dis iets wat ek nie van enigiemand van die ander tale kan sê nie.